Goeiemôre en welkom by Woensdag. Ja, is so lekker om saam met jou hierdie dag te begin. Jy weet, en hoe jy jou dag begin, bepaal hom werklik uit die res van jou dag. Want jy moet jou gedagte stel. Nou, daar is 'n Engelse gesegde wat sê, a thing easy to do is also a thing easy not to do. And that's the difference between successful people and people who hope to be successful. Groot waarheid in daai woorde. So is het makkelijk om nou saam met my te praat en te sê wat ek nou gaan sê, en is het makkelijk om het nie te doen nie. Nou, dis makkelijk. Maar ek daag jou uit. Doen hierdie makkelijke ding. Herhaal hom elke dag van jou lewe en kyk wat gebeur. Miskien verras jy jouself. So sê saam met my. Die Here is lief vir my. Sy guns is oor my. Daarom gaan het so goed met my. Ek is deel van 'n familie waar ons in synergie leef. Ons bring die beste uit mekaar en ons het baie pret saam. Ek is gedissiplineerd en ek neem wyse besluite. Ek het meer as genoeg. My beker loop oor, want God is my bron. Ja, ek sien nou al daar's kinders wat saam met julle in die kamer sit en sê, kom ons praat saam met hom, Jannie. Kom ons sê dit saam met hom. Want wanneer jou mond dit sê, dan gebeur daar iets binne in jou. En dit is wat die woord sê, in die mag van jou tong is lewe en dood. Nie in die mag van jou gedagtes nie. So wanneer ons praat, moet ons gedagtes spreek. Nou vir vandag het ek 'n uitdaging. Romeine 12 vers 12, die volgende gedeelte sê, wanneer jy deur uitdagings gaan, wees geduldig. So wees geduldig wanneer jy deur uitdagings gaan, dis deel van God se plan. Geniet hierdie dag, gesels met jou môre. Bye.